Ik is een rekkie. En ik is erop. Een geheimzinnig. Ik is zo geheimzinnig geschreven mijn naam met uitveer. En op de grijs was ik een hondenmeester. Als ik voor een bloedhond zei bloei, dan bloei je. En als ik voor een volksterrier zei dan zei. Maar ik sikkel nog met die voorzonnen en die windhonden. Maar ik is erop, om de stof. Ik maak mijn broek met een boomslang vast. Wat bloed bedankt liever uit! Help! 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 Is it you again? Help! Thanks, partner. Help! Help! You set the oak. Help! No. Not into my bucket with those wet pants. You people must stay out of the swamps, man. I must come and save crocodiles every day. Run! Hey, partner. I am Superman. I stand for peace, justice, and the South African way. I've come to save South Africa. This is going to be a hell of a job. Gepraat van 'n hell of a job. Dit laat my dink aan die dag daar in die Cederberge. Hulle sê daar is kunstenaars wat in 'n klein rukkie van 'n pragtige landskap iets onherkenbaars kan maak. Tolle van 'n Merwe kan in 'n klein rukkie van 'n pragtige landskap iets ongeloofliks maak. Kellis, ek het hier 'n groot job, man. Waar is dit met die praat maar meneer? Ek het nou van kunsdag af wat ek al gedink, ek wil iets maak met hierdie Cederberge. Ja meneer. Ek wil dit 'n groot ding maak. Jy weet ek het in Amerika nou gesien, hulle kap uit die berg uit, hulle se presidente se koppe. Maar hulle lyk mooi is mos 'n groot ding, net so Amerikaners wat kan maak. Dink George Washington is hier een ou se naam. Almal, hulle is almal daar. Nou ek wil van hierdie berg ook so 'n tipe ding maak. 'n Grootse ding, groter gaan as die Amerikaners. Kyk, die toerisme raad het my gevra om 'n ding te maak in Suid-Afrika en hierdie Cederberg is die ding. Nou wat ek 'n gedagte het. Ek wil hierdie berg vat en ons moet hom elke kraak, elke sny, elke kloof, elke inham moet ons toesement. Toesament? Ja, ons maak hom plat soos Tafelberg, net groter. En dan gaan ons hom af finish met patty. En 'n mooi skier. Skiet op meneer. Wat jy nou vir my sê? Ons gaan daai weg daar. Toesament. Ja, wag nou dat ek klaar Maar is is. nog 'n moerse op. Maar nou, luister nou, wat is gaan doen? Dan is hy klaar af voor finish, gaan ons hom wit paint. Spier wit paint. Nou kom aan, wat meneer? Dat ek lyk of hy sneeu op 'n dwars deur die jaar. Die drie van ons gaan ry op doen meneer. Ek ook. Dit is aan nodig verleiding. Ja, moenie worry daaroor. Kom ek net klaar vertel, luister die idee. Nou as hy klaar is, dan gaan ons aan sy linkerkant in plaas van leeukop en duiwelspiet. Aan die linkerkant gaan ons uit die berg uit kap. Sculpture, ons nasionale blom, die protea. En ons gaan hom paint al die kleure van die protea. Net langs aan gaan ons die springbok sit. Ons nasionale dier. Met sy horingkies, met sy pronk wat so staan. Pragtig die bok en die protea. Gaat meneer dit nou doen? Ons gaan dit doen. Wie doen die sculpture? Ek het die planne. Aan die kant gaan ons die Weskus se seelewe uitbeeld. Ons gaan uit die berg uit kap. 'n Kreef. Hier onnormaal dingetjie nie. 'n Groot kreef. Langs die kreef, die snoek, dis mos ons wêreldse ding. En langs die snoek gaan ons 'n jellyvis uitkap. Die jellyfish meneer. Ja, ek het my gevoel kyk 'n jellyvis, niemand vat eintlik nou van 'n jellyvis hier nie. Hy is so mooi, die kindertjies is lief vir hom man. En ek weet hy vreet dan nog die blou blaasies ook op. Die blou blaasies? Ja. Maar vlieg die blou blaasies dan nie die jellyfish op meneer? Oh, never mind dino. Nou maar as dino klaar is, dan in plaas van ons hand signs nou hier soos die skillers maak op hulle skillerye. Ja. Om te wys ons het die job te doen,
sculpture ons koppe hier in die berse hang uit. Amper soos hy president in Amerika. Ons vier se koppe sit daar. Meneer, Daar kan jy dink as jou kindertjies, die klein kindertjies hier verby ry as hulle, Jo. Daar sit oupa Sabatini se kop in die berg. Dit sal mooi lyk, nee man. Nee, zeg, als je nou samen met elkaar verhaal. Zijn kop is volgen, je moet ook voor dat ik gewoon zo kom gaat met Nee, die das is alright man. Moenie daaroor worry nie, maar man, ek het net een probleem nog. wat is die probleem? Ek sien ek het hier net 2 patty messies. Hiermee wij pas niet meer, meneer. Met die goed. Meneer Sirius, die party mensen. Ja, maar moenie worry nie man. Ek sê vir julle sê hierdie job gaan mooi lyk. Jy weet die Egiptenare het die piramids klaar gemaak. Daar staan hulle is klaar. Moenie worry nie. Meneer, hoe gaan ons op hoekom sê nou? Gaan meneer Skeffels kry? Gaat meneer, hoe gaan ons op hoekom sê? Dis technical goed, maar ek wil worry wat julle hier op het. So ons hoe dit? Staan en kyk die job so meneer kry pint cement, alles. Wat heb je als ik mijn bekste kom van boeken? Kyk, julle die job 'n bietjie deur. Ek gaan half as die 2 mense. Hoor. Meneer, zien hoe hoog hij bergen is, Ek meneer. sien julle later. Hier, wat is bam? Donut. Hij is de oude met donuts in kop. Hij is Ja, hier. waar kan hy nog al julle kyk eens op daar vanaf tot daar. Hy was bang. Hy kan nie job se gaan vra met job toe nie maar ons. Ik lijk nogal zijn idee. 2 koppen, 3 koppen, 2 langs elkaar. Jullie 2, mij in die middel, jullie kan van mij flank. Hoe is dat? Kyk eens daar kyk vat alles nou serieus. Kyk eens so. Daai jong lyk nie reg nie. Ons staan nie rond, ons staan nie rond. Waar laat die hospitaal? Ons kyk mos ons staan in die hospitaal. Ons zit op mijn kop aan, man. Ons zit op mijn kop aan. Aglepos. Ons gaat die job doen als zodra je komt betalen. Dan lijn ons. Aglepos, nee, kan nog nooit vir my vir 'n pop vat wat jy maar. Alleyway, Olie oor die kaap nog die van dink te pyn is beton. Tolla het geglo hy sal nie 'n slegte verkeersman maak nie. En ons het besluit om hom 'n kans te gee in 'n Weskus hawe dorp. Hulle sê, talk is cheap, except when you're talking to a traffic cop. Maar nie Tolla of ons het rekening gehou met die vistreiler Klaas se baas nie. Meneer, wat maak jy? Wag, ek ben net by werk teen die kansie. Jong, wat maak jy? Nee, luister. Ek is 'n C-speed kop. En ek is nou hier aangestel om weet jy hierdie dinge te kom regkry en die hawe maak julle net soos julle wil. Die skei styf rond en lê rond so skots in die tuin droog man. Julle kan nie so aangaan nie. Klaas, ek wil vir jou 'n dag 'n ding sê. Wie die fuck is Klaas? Jy nie Ek Klaas. ken nie as die dollar se skyt se naam nie. Dan wil jy kom plak jy goed hier in my fucking skyt op. Ek moet iewers begin. Jy lyk my harde gat genoeg om te begin by. Ja, maar jy kan mos net kom goed 'n plak hier op my skyt nie man. Wie gee jou die fucking reg om op my skyt te plak? Klaas, luister hierso. Kyk nou hierso. Jong, ek is die fucking Klaas hier. Kyk Weet jy as die fucking skyt se naam nie? Kyk daar so sit die tyres teen die skei te klaar. Hulle die eers loop op die goed daar lank gerytryd wees. My god, dis ou tyres wat ons opsit. Julle pak soos die hond se gat hierso man. Ek kan nie so met hom toelaat nie man. Die donor se skyt lê op 'n mooring as jy kyk, dan kan jy sien hy lê gatte kopkant op 'n fucking mooring. Maar is Dis soos hy hoop. Want kyk, julle was ek julle onderbroek ook hier. Kyk hoe lekker hier in die water. Kyk, Luister, dis- ek het 'n fucking huis. Ek is nie jy wat 'n fucking huis soekie. Ek het 'n huis waar ek my donor se klere kan laat was. Ja, maar jy weet een ding man, die skyte lyk soos drywende latrines, is die wat die voelstof. Ja, jy sê fucking waar daar binnekant is. Nee man, dit help nie jy skel vir my nie. Ek doen net my werk. Hierdie goed lyk na en dis die wat jy kan kry vang, jy goed so My lyk. god, dis nie 'n kreefskyt nie, man, dis 'n visstreiler. Jy kan nie sien nie, man. Dat jy nog 'n trailer ook by jy sleep. Maar jy geleer vir 'n fucking smietkop. Jy's fucking onnozel, man. Daai trailer, daai sê weer aan. Dis die wat julle mos die gevriesde vis koop. Ilands byder of koop julle hier maak dat julle dit gevang het. Nee man, ek is klaar. Jy's 'n fucking onnozel. Jy weet nie as wat 'n donor se visstreiler is nie, dan wil jy van my kom skrywe. Ek doen dit. Jy moet terug na jou skool toe, man. Waar jy geleer het. En dan loop jy jou fucking goed ook. Maar luister, ek wil vir jou net een ding nog sê. Jy kan maar raak net as jy wil vir julle sal ek reg kry hierdie hawe. Kyk hoe lyk hierdie ding gekak man. Jong, voel mens. Jong, luister. Jy vat nou hierdie fucking ding, ek loop staat nou my fucking skyt op, dan ry ek vir jou poeder jou moed in daai fucking klippe vas. Ek dink ons moet maak dit ons wegkom hierso. Die man het kwaad, jong, die man saam.
Wel groot man. 7 tot 3? Nee, 3 niet, daarvoor alsjeblieft. Dierbare mense, die Weskusmense. Maar jy moenie met hulle goed neek nie. Jy kan dalk geneek raak. Waarom meneer? Meneer? Hé, dan mannen de mensen even alles zien met al die wilddoppietjes op. Ja, nee, man. Je kan maar al jaren elkaar hier doen. Kijk, pas er maar goed op. Ja. Ik zoek wel eens, weet je, ons zoekt al steeds maar even voor een cliënt van die wilddoppen. En die lijkt nog prachtig zo mooi, ik wonnen. Nee, wat maak je nou? Voor mensen, ik vat maar net die ene, want ik zie hier nog 3 andere. Nee, meneer, nee, wacht, je wilddopje. Kijk meneer, je doet er nog 3 andere wildoppen hoor. Kijk, met die ene krijg je niet man. Maar meneer, ik moest nou net 3. Ik zit dan bij je kop. Ja, wat maak ik dan met die kaart met 3 wilddoppen op? Maar je hebt nog 3, ik heb nog net 1. Nee man, ik wil niet mijn wilddop. Mag dat? Hoe is jij dan, man? Jij dan nog zo bij je? Nee man, nee. Maar ik haal hem maar, kan ik die? Hey, ik doe hem niet. Wacht, doe maar meneer, doe maar. Ja. Nee, ik heb... Man, breng mijn elkaar ook nog. Nee, wacht, ik heb net zo... Nee man, voor jou kom hier. Luister meneer, ik heb net zo kaart zoals die man. Nee man. En ik heb die 1 wildop op hem. Je hebt dus nou 4 wildop, ik heb net die 1 wildop. Wat zoek je voor een wildop? Ik stil me. Dat was mijn wildop hier niet. Waarom moet ik weer 4 krijgen? Maar als credit gaat hij meer niet aan. Ik heb wel aan mij doen, dat zoek voor jou. Ik heb bijna gezoekt. Ik stond bij je kop. Nee man, Tien. nee. Ja, ik zie 12 rand. Nee, wat betekent 12 rand? Die ding is 30 rand man. Nee, maar jij hebt me zo nog 3 man. Maar die Nee man, geen man. As Seespietkop was Tolla nie jy se reuse sukses nie. Toe probeer ons hom maar as 'n donkiekar Spietkop. Maar hierdie reaksie was hy ook nie te wagte nie. Waarom? Hey, waarom? Ik is van die Spietkop zijn plekken. Wat is jouw naam? Willem Jansen. Nee, Willem Jansen. Ai man, ik is jammer dat ik stop hier, maar ik wil net gewoon een beetje jouw kar kijken of je naam recht is voor die pad. Je nog een tijd, meneer? Zeg voor mij, heb jij een bestuurderslicentie voor die dan? Nee, nog niet. Ik wil morgen gaan om te horen. Ik heb die dan met die politie gepraat. Toen die politie mij gezegd, maar weer bij de afdelingsraad gaan we leid. Dan gaan we horen, dat moet voor mij een licentie. Zo, jij rijdt nog al die tijd zonder een bestuurderslicentie? Die tijdje wat ik op nou heb, maar die politie weet. Zo, jij hebt die problemen daar, die zijn het mee. Die banden wat zo kaal is, denk je niet, dat is een beetje glad. Maar ik denk dat het nog goed wanneer hier zo, ik rij me dan maar net hier zo, misschien dorp zo, 1 keer in die week of zo. Dan staan niet maar net hier bij de Oh ja, maar jij moet nog bij je oppassen bij voorspoed. Want die dan, want jij hebt ook geen speedometer is en die dan nee, ik wil hem nog luchten aanzetten, man. Ik denk dat zo, als ik in het donker rijd, ik zie alle keer op die pad, dan luchten, wil ze luchten aanzetten. Dan kan je niet zien, en dan moet je ook een spoedmeter hebben. Ja. Wees hoe van jij rijdt. Dit is wat ik wil onderzoeken, stel, dat wil ik even van u weten. Jij moet hier meters aanzetten. Ja. Gauges aanzetten, wat die wijs of die donkies moet voer krijgen, hoe waar hulle voergehalte ligt. Precies. Of hulle water moet krijgen. En dan, als je die watergauges aan, dan wijs je zomaar als die donkie te warm wordt en hij begint koken. Ja. Kijk, dan kan je stop voor die donkie tot niet is. Anders zie je die donkie heel op en hij raakt tot niet, man. En daar, ik denk een goede ding, wat nou hier op die nieuwe lijst, die nieuwe ordonnantie. Hulle moet donkerbrillen ook opkrijgen. Die zon is te sterk voor die goed. Dan kan je niet zien wat van vooraf komt. Je kan vreselijke ongelukken maken. Ja, natuurlijk, ik begrijp dat. Zijn oor wordt ook maar net zo slecht als de mensen. Dat is recht. Ja. Zoals jij hem kan Als je vatten. ouderdom omvat. En dan een speciale meter. Ja. Voor wanneer hulle wil mis. Ja. Hulle sal die meters voor jou wijs. En je krijgt het bij die garages. Wanneer die donkie wil mis, dan kan je stellen langs die pad. Dat hulle niet in die pad missen. Ja. Dat is nog alles nieuwe ordonnanties, je weet. Wat zal aanwijzen? Het zal aanwijzen dat jij recht werkt. Net voor je nog iets zeggen. Als jij gaat voor de licentie, dan moet je een beetje oefenen. Waar is je op je aan? Dat is nog wat ze zeggen, 2 cilinder 1 plak. 2 cilinder 1 plak. 1 plak, 2 cilinder 1 plak. Dan zal jij nou bij hulle moet horen. Hoe kan je zien, die mannen is wakker, hulle koekt nog hier. Daar zien, maar kijk, als je die gauges aan hebt, dan kan je zien wat alles met hulle Wat aan. gebeuren, ja. Dan moet je net onthouden, voor je gaat hem uit te passeren. Kijk, hulle gaat jou toets daar drijven, met je leren was, weer voor en toe, achter, laat maar een hoetertje ook aanzetten en zo aan, je verstaan? Ja, maar, nou wil ik een vraag vragen. Vraag mij alsjeblieft.
Soos hulle nou hier staan, as ek en my kind nou hier op hulle sit en ek kom nou 'n ongeluk soos hulle hier staan, wat is hulle lewe werd? Aan myne. Ik moet jou zeggen, jou donkeys is mooi vet, dat is gevaarlijk. Ja, ek sorg nie. Als jij die donkeys is tamelijk geld weg. Ja. Maar als je niet die goed aan die karren die je maakt een ongeluk, ga je alles verloren. Nou, alles. Maar als je al die goed aan hebt, en je maakt dan een ongeluk, dan kan je bij je geld eisen voor je donkeys in je kar. Reg. En jy het de licentie. Dit is wil ek, môre wil ek daai ding doen. Ek is op die ding, ek doen dit want ek wil nie graag nou op die keerpad by die polisieman sê ek moet maar net gesigtig ry. Die hoofpolisie. Nou maar laat ek nog op jou sê, Willem. Wil ek die sê ek moet maar eers mooi ry op die pad want hulle ry of hulle mal is. Ja, je kan maar zien hoe gaan die mensen aan. Ja. Maar wat ik nog net gewoon voor jou wil zeggen, ik heb nog voor jou alles gezegd wat die kar moet aangrijpen. Ja, meneer. Maar op je oomlik, omdat je donkey zo mooi vet is, je kar is in een goede toestand, zie ik nog voor jou die recht. Je kan hem maar rijden hier op je plaats, spaaien zoals je wil, rij net voorzichtig en bij je dankie. Baie dankie. Alles wat mooi is hoor. Oké, meneer, baie dankie. Lekker blij. Dat is respect wat ik ontvang. Tot ziens hoor. Oké, meneer. Lekker blij, lekker blij. Kijk. Je hoeft nog niet even navragen te doen. Rij maar net zo met die kar, vergeet maar van hij goed hoor. Wie wil nou nie graag vir Tolla as seremoniemeester op 'n troue hê nie? Aan mijn linkerhand. Ik wil net voor ik die volgende spreker aan die woord stel, wil ik jullie net vertellen van die evangelist, wat hier bij ons in die district blijft. En hij gaat en hij moet dat preek doen bij een Pinksterdienst hier in die gemeente, in die district. En toen hij nou die aand, maar die zinnen is vreet hem ook maar, toen hij nou moet opstaan en die preek leveren, toen is hij zo eventjes van die pad af. En hij kan niet lekker zijn preek en zijn woorden onthouden niet. En hij trekt weg, hij zegt, broers en zusters. En daar slaan hij op blink. Hij zegt, broers en zusters. Ik zeg voor jullie vanavond. Wie? Oh, schiet op. Wie van jullie kan die stralen van die zonnetje met de rivier? Maar broeders, zusters, ik zeg jullie vanavond gaan die volkjes worden. Nee, toen maar dames en heren. Wow, nee, raak het kijk. Nee, wacht, wow, nee, stop. Hierdie is alles een deel van een film wat ons maak. Als de camera weg... Gelukkig was daar daarom nog 'n koek en ons het die skoonma voor die troue gewaarsku. As jy oor die nasionale pad moet ry om by jou ander plaas te kom en jy het nou al reeds moeilikheid met die plaaslike owerhede oor die ding gehad, dan is dit die laaste strooi as hulle jou hekke toesluit. Of althans jy dink dis hulle. Jong, wie dat doen het mij toegesluit? Nee, ik weet niet. Jouw Maar voor een vakkop is dat niet. Wie wat ik? Ga je elke dag niet maar zeggen ik aan toesluit niet? Als die misbaar die KP aan... Luister, jij moet wow, vertel van de KP aan niks. Luister, nee, vertel van mij van hen niks. Hoe komt dan daar die man daar een rij en daar man maar ik mag hier aan mijn landen toe gaan. Weet je, maar jij weet niet zo, je mag hier over nationale Man, dat is een nationale pad, zijn gat. Man, zijn gat. Ik rij nou al hoeveel jaar hier in en dan gaat een brief wat zei ik mag hier inrijden. Maar jij niet nee, man, ja, dat wil graag. Hè. Ik moet daar op en daar af en daar afkom en daar af. Dan ik wel wat doen. Ik zeg jou zeg, die kakadoo zat hem aan mijn getuigen. Ik geef hem op. Nee, die kan niet dat doen. Dat is mij, ik heb betaald met mijn geld. Ja, heerlijk flink. Ja, wacht, je kan niet... Ja, ik zeg jou wees. Ik is op. Dat is net voor één doodbang. Dat is wie van Nederland tot de betooi uit de toon je neer. Dan verder voor een niemand van mens bang. Van mens. Ja, wacht, Pidi, waar laat ik jou check. Pidi, waar heb je net? Waar wil je gewoon vertellen? Hoe de fuck? Wie gaat het? Waar meneer? Goedemiddag, meneer. Kan je zelf? As 'n skoenfabriek sê hulle maak enige soort skoene, dan voel Tolla hulle moet woord hou aan enige soort skoene maak vir enige iemand. Ja, man, ik heb nog net een ander probleem, man. Ik heb nou die hondje, weet, dat is nou zomaar een special hondje. Dat is zomaar gewoon een hond. Prachtig. Maar die hondje heeft nou een kruis van Hasseljaar.
Maar hij heeft nou in zijn leven nog een haas gevangen. Hij jaren, maar hij kan niet meer. Nou, heeft die hond allemaal een waardigheidsgevoel. Je kan misschien kijken, die hartzeer uitdrukking op je dankzij gezicht. Kijk nou daar. Nou heb ik aan die vrouw gedacht, ik denk hoe kom je haas aan eten willen. Kijk, haas achterbenen is langer dan zijn voorbenen. Nou heb ik gedacht, ons moet voor die hond een paar 4 schoenen laten maken. We zien hier staan een bak, dus zeg het type rage schoentjes gaan we hem in aanpassen. Wacht, wil je die gele? Wil je die gele pas bij de kleren, meneer? Alright, dat is wat de gele. Nou kijk, zie die schoentje wat ik net zie. Je kan maar soms zien die hond. Die hond lijkt wel rijk met de schoen. Maar ik zal die schoenen net een beetje anders willen maken. Je moet nou weer, hij moet een beetje ronder wezen, als je zeker later zijn voet tekenen. En dan zal ik hem zo'n stiefeltje, hè, dat hij opkomt, dat hij hem kan toerijden, dat hij kan die enkels een beetje beschermen. Ja, maar kijk, ik wil nou die hond, maar nou die ding is, ik wil zijn achterschoenen, moet onze 6 duim hoger maken als zijn voorvoetschoenen. Dat die hond ook zoals die has afdraand is. Zo de hotrod. Ja, niet zo hot, niet zo hotrod. Je verstaan, hij moet aerodynamic wezen. Maar we nou oppassen, dat onze die schoenen te hoog maken. Kijk, dan loopt al die bloed weer in zijn oor en dat kan ik laten zien niet. Hij moet net die rechte size wezen. Meneer, met opgebouwde schoentjes achter en platschoentjes voor, zal die blijde hond bij de eerste draai zo van balans af is, dat hij gat op kop zal vallen. Dat die problemen met de SPCA ook. Ja, maar wacht nou, nou wil ik jou jij zeggen. Voor die moet ons om stadshoek onderzetten, zoals een voetbalschoen. Weet dat hij kan, en hij moet die supergrip non-slip leren met je gebruiken. Op die draaien, laat ik lekker vasttrap. Is dat niet? Maar je moet goede leer gebruiken. Want je weet dat die hond op een hoge spoed, nou hij schoen bars op die draai. Dan gaat het een moeite ongeluk wezen. En ons kan niet die hond verloren hebben. Maar nou, terwijl jij nog van de SPCA praat, wat ik jou net zeg, ik zie jij zijn voetjes is of wel een beetje opgroeien voor. Ons moet die schoentje een beetje opbouwen aan die buitenkant, dat die voetjes gaan indraaien. Zodat jij dat kan doen. Meneer, ik ga jullie baie goede raad geven. Je vat nu je dierbare hondje in de orthopedische afdeling van de Rooikruis Hospitaal. Hulle sal vir kan help. Ons maak skoene vir mense, nie vir honde nie. Wat ook al sê vir 'n hond met alignment dat dit is. Wie, jy sê my nou goeie raad, ek het nog nooit gedink aan die hospitaal. Maar dan denk ik, breng ik vir Saartjie vir jou. Bring haar. Ons maak skoene vir dames. Saartjie is hier dame nie. Saartjie is 'n donkiehangs. Ongeïdentifiseerde vliegende voorwerpe, of UFO's, het mense nog altyd geïnteresseer. Maar veral kinders se verbeelding aangegryp. As daar 'n gebrande kol in die veld is waar 'n gesin piknik hou, dan lyk dit baie verdag en dink jy het te doen met 'n UFO of the third kind. Maar as Tolla betrokke raak, dan jy 'n UFO of the fourth kind. Ons het daarom vooraf met die kind se ouers afgespreek dat hulle moet saamspeel. Ek wonder of dit nie die manne kan wees. Want kyk, is koel rond. Aardig. Nee, maar dat is seker maar sommer 'n ou mat. Seker maar die boer wat die brand gesteek het. Lyk nie dan. Sit jy daar by pappa, dan kan ons die mandjies so neersit. Ja, Die hele weg was weg. Het ons die... wie kyk? Kyk julle. Waar? Wat? Wat is dit? Op as jy hom mos aan nie. Wat is dit? Hou jou glas reg op. Wat kyk daar? Wat is dit? My naam is Mama kyk. Man. Mama en papa kan nie vir my hoor nie. Oukie sê die net kindertjies kan vir my Ek is sien. dan nou dors. Oh, dat is nou lekker. Ja, ek is dan nou verskriklik dors. Hoe moet jy strak Kyk hy mooi berg. my ruimteskip het ek daar gesit. En hy is nou daar agter die berg. En nou kan ek nie weet van maand nie. Ek wil maatjies maak hier op aarde. Maar ek kan nie vir my sien nie, net jy kan vir my sien. Tani, wil jy nog iets koop? Wil jy nie 'n koeldrankie hê nie? Kom ons speel 'n bietjie met mamma en pappa. Hey, wat? Wat gaan jy aan? Sien as ek dit vat. Wat vir jou chocolaatjie, bobbeltjie? Wat vir jou chocolaatjie? Antonia, wat van 'n chocolate vir jou? Daar nog eentjie. Nog eentjie? Maar mama, dan nou vir jou netjie so vinnig opgeëet. Wil jy nog van hierdie blauwtjie? Wat sê jy, Erizana? 'n wat? Wat is dit dan? 'n wat? 'n maanse mannetjie. 'n maanse mannetjie? Waar sien jy 'n maanse mannetjie? Waar? Ek kan hom sien daar. Ag, so jy mag grap. Erizana. Dan stap ek weg. Bobbeltjie, wil jy nie nog 'n appeltjie of 'n piesangkie hê nie? Dankie. Het jy vandag van 'n maanmannetjie geleer? Ja, mama, kyk daar. Die man. Ek verstaan net nie, Ek sy verstaan praat. Erizaantjies. Staan, hè?
Vertel vir hulle van my. Erizana, waarvan praat jy van 'n man? Het 'n maanmannetjie. 'n Maanmannetjie? Ja. Hoekom het ons hom nou nie gesien nie? Hy het gesien nie. Net kinders kan hom sien, nie groot mense nie. Erizana. Wat sê jy nog? Hy het gesê dit is 'n man want sy ruimteskip het daar by daai swart kal geland en sy ruimteskip het hy net op 'n ander plek gaan Nederland. En nou het hy gesê ek kan weer vandag terugkom. Ek wil 'n bietjie saam met hom maan toe gaan. Want hy Nou is dit hy wat my bril afgehaal het. ja. Maar Erizana. Daar staan sy ruimtetuig. Waar is hy weer? Waar is hy weer? Glo hulle nie vir jou nie? Kom eens wys vir hulle. As ek my hande klap, dan gaan hulle my ook sien, dan gaan hulle jou glo. Erizana, ek kan nie glo wat jy vir my Erizantjies, is jy seker dat jy vandag aan die skool gaan geleer nie? Maar Erizana. Sê julle moet. Waterwysers is 'n spesies op hulle eie. En veral in die Weskus waar water skaars is, sal mense enige iets doen om water te kry. Right. Wie krijg ik zo maar zien? Hier is water, wil jij net bij die pak draaien? Hier is water, maat. Als net niet kijk naar de grond. Wat? Maat, hier zie ik nog al. Die landen met die wijvende graan. Zonder kan je planten. Je kan nu al je storen omskip. Een kelder, maat. Hier is water. Als ik net zo'n beetje kijk. Je ziet je met die apparaat van mij. Je moet die bottel vol wezen, je moet nog toewissen. Je hebt zo'n paar skatten, je hebt zo'n schijnpiep bij. Maar die ding werkt. Nou, hierdie waterwyser is duidelik van die ouens wat werk en plesier meng, want hy wys water met 'n bierbottel. Ik voel hem, ik voel hem, ik voel hem. Ik voel hem, zeg maar. Hier is hij. Weet je wat? Ik wil net niet luisteren. Want jij niet net weer zo sprong op je grond, dat ik net voel. Hoekom moet ek spring? Ik wil luisteren hoe die water klotst hier onder de grond. Sprong net, sprong. Hulle is selfs bereid om gekke van hulle self te maak as die waterwyser lyk of hy nou enige oomblik die water gaan kry. Sprong weer zo'n beetje. Ja, man. Ik hoor hem duidelijk daar, man. Ik wil even op zijn luisteren. Sprong, luister jij dit daar? Ik zal voor jou sprong. Luister dat die oor in de grond. Je kan die water horen klots onder de grond. Hoor je iets? Ek hoor bogger op. Luister weer. Hoor je niks? Hier is niks. Nee, man, wacht, stap eens een beetje verder aan. Ik hoor hem duidelijk. Hij is definitief zo. Wacht net een beetje. Als je net een beetje verder kijkt, maar nou ben je net stil bij dat ik net kan concentreren. Hier toch, hier voel ik hem. Ik voel hem in je vibe. Ik weet hem niet zo, hij is net hier. Hier zijn man, hier. Wacht, dat ga je luisteren. Sprong net weer voor mij. Sprong. Ja, wow, is helder niet zo. Helder, weer eentje. Ja, duidelijk. Luister nou, daar is je moer. Luister net, nu komt in de grond. Dat is sprong. Tolla was so knaand dat hierdie man ook naderhand begin glo dat hy hoor goed. Maar miskien so eventjies. Nou sien jy. Ek sê jou mos is water. Man, glo nou vir my, daai ding mis nooit. Ek het vir die staat water gewys. Hulle het my R10.000 betaal in die Kalahari het ek vir hulle water gewys met daai ding. Maar ek wil jou net gou iets vra. Om nou met die geld praat. Kyk, ek vra vir die water se wys R5.000. Dit sal die dag wees. Ek betaal nie vir ek weet mos nie water nie. Dis net soos julle boere se ding werk. Nou ek vir jou gewys waar is die water, ek is nog nie daar oor die knoppie. Dan boor jy dan die water dat ek vir niet water gewys. Nou maar wacht. Ek sê dan sê wat ons maak. As jy dit nie wil doen nie, dan betaal jy my R10.000 as hulle hier water kry. Dit klink mos meer na besigheid. Dat hulle maar eers hier boor en water kry, dan kan ons praat. Maar jy hoef nie te boor. Ek sal maar nou vir jou water. Wat maak jy nou?
Dis water. Wat 'n vooraf geïnstalleerde waterpyp nie alles kan doen om 'n man te oortuig nie. Sien jy, man? Ek sê jou maar die water. Seal hunting is such a controversial subject nowadays. Tola decides to offer his own unique solution to the problem. Signing our petition here to save the seals. No, I'm sorry, I'm not prepared. Not Ek at bereid all. om As jy nie, kan jy net kom staan en gesels ons 'n bietjie daaroor. Ja, meneer. Ek sê nou eers, hulle moet maar doodgeslaan word. Ja, meneer. Ja. Kijk, hierdie Robert Kijk hier mooi dingetjies daar. Die kinders en die vrouens is so lief vir die Nee, goed. meneer, daar duisende langs ons kus. Hulle vreet al ons vis op, hulle vreet ons voëls op. Ek sê, sla die goed dood van vooraf met 'n balans. Jy vat byvoorbeeld daar in die Kruger Nasionale Park. Ja? Hulle skiet elke jaar hoeveel olifante en buffels so goed dood om 'n balans te bou. Ja, maar Nou, hoekom kan hulle dit nie ook hier met die Robert doen nie? nou, ek verstaan die punt. Nou, kyk, ons het nog gehad dat die mense moet teken. Nou, het is besluit as die man nie wil teken. Dan Ja. vraag ze hom, ons geef hom 'n pikstil en dan sê vir hom, slaan gou vir ons hier op die dood. Nee, sê maar hulle moet doodgeslaan word. Slaan hom Nee, gou, hoekom moet kyk, ek kyk hom doodslaan? Daar is mos mense wat hy werk kan doen. Nee, die Taiwanese is land uit. Jy moet hom nou doodslaan. Kan jy hom doodslaan? Nee, meneer, nee, kyk, dis nou nie my werk. Sak daar hem nie. net die man, dan saai hom lekker steek sy bakkie, steek sy in die pan en dan eet jy lekker. Nee, meneer, wag 'n So jy wil hom nie doodslaan? Nee, wag 'n bietjie. Jy is besig om die vingere te dryf. Okay, meneer. Bakkie. Morning, mate. Hello. I seen you signed the petition. You're Yes, very good. You yes. just stand over here. Just must feel that. Tell me, we've got a problem. We must get rid of the seals. There are too many. They're diluting the fish resources. Yes. And we decided to give everyone that signed the petition a seal to take home as a pet. So we're going to give you a seal. But it's a bit of a problem for me Why? because I live in a flat and I wouldn't know where to put it. You can put it in the bath. Yeah, but what happens when I take a bath and then I'll have nowhere to put it? When you feed it, Yes. then you can take a bath while it feeds. So what you do, you keep some red bait in the deep freezer. Red bait? Yeah. Yes. And you can always defrost it in the microwave. And while it feeds, haven't got a then you can take a microwave. bath. I haven't got And then you must put it in the oven. My brother's got a swimming pool. No, but this is your personal pet. You see, Maybe you my- signed the petition. You can't give it to your brother. This is yours. I don't I'll know tell how I you could what. manage it. It's easy. If you want to put it to sleep at night, Yes. you must just get a water bed, put it in a water bed. Must buy a water bed. Yeah, that's really. And you must put a creepy crawly with it. A creepy. It likes an animal from the water. No, I think. And it likes to make love to a creepy crawly. Oh no, I think this is getting a bit ridiculous. No, really. Really, I think. I So you really don't- would like to help, but I think you must try somebody else. All right, I'll try somebody else. Right. Thank you very much. Bye. Bye-bye. Yes, yeah. Hoe gaat het? Nee, right, we gaan naar die weer. Ja, right. Ik wil maar even doen vanavond nog gebeld. Tola is so 'n minlike karakter dat mense selfs bereid is om met die gereg te bots as hulle die ou vriend uit die moeilikheid kan hou. En nou nie dat die mense van die Weskus nou eintlik diamante as onwettig sou beskou nie. Kijk, ik wil met jou bij ernstig praten. Zie, Ian, ik en jij naar elkaar maar eerlijk verstaan. Dat is bij every ding voor mij. Want als mijn familie, of als die ding flopt, dan is het. Maar ik kan me... Man, ik heb een goede story. Hij is in die deur van. Ik heb een Alexander bij. 14 dagen terug heb ik diamanten gekocht. Maar ik kan het aan jouw levensstijl, aan jouw levensstandaard zien. Dat jij... Nee, man. Jong, je moet moeilijk wat... Je weet wat Adriaan nu doorkomt. Ja, maar kijk dat ik je zo zeg, hier is een one-time deal. Ik heb die goed gekregen van Soerbaar en ik kan die gelost. Dat is 30.000 rand ik betaal. Is het geslikte diamant? Nee, het is spoel ongeslikt. En ik heb die goed... Oost kan het voor meer dan 500.000 van je hand zetten. Als je me kan helpen om het in je hand te zetten. Jong, je weet, ik is jong, maar ik kan niet zeggen dat ik zo nodig heb. Ja, maar kijk, ja. Ik zeg maar zo voor jou. Als jij die van de hand wil doen, dan los ik jou. Maar ik vraag je net dan. Wat Ik is wil goed voor je wees. Wat zijn dat? Hulle is tenminste 500.000 of meer waard. Maar ik zeg voor jou weer, ik weet, jij kan me helpen, want jij... Dat is 2 grote bij. Dat is uiteindelijk goed. Wat is die gedachte? Ik weet maar, jij weet waar we het aan te zetten. Ik weet niet zo mooi. Wat, Bedankt, meneer. Ja, meneer. Ik is van die politie, op diamanttak. Ik verstaan, hier is een diamant
transaksie aan die gang, 'n onwettige diamanttransaksie. Daar's my identifikasie. Daar's hy. Wat Nee, meneer, hier is... waarvan praat je nou? Nou, ons het inligting dat julle besig is met 'n onwettige diamanttransaksie. Nee, hoeveel naam nie. Kan ek asseblief? Nee, U meneer? Maar ek is seker hier was onwettige diamanttransaksie aan die gang. Nee, man, nee, hoeveel naam die meneer, ons dan praat van echt iemand is jaren vrienden waarom wie van diamant? Dat komt wel van die huis af. Hij heeft mij gebeld en gezegd, ik kom draai maar. Maar ons het ons het 'n luisterapparaat hierso. Nee. Laat ons weer kyk, meneer. Laat ons weer kyk. En hierdie meneer? Waar? Maar dit is mos diamante hierdie meneer. Nee, man, Dit is diamante. Ek is baie weet niks jammer. van hy Dit is goed, diamante jammer, hierdie. ek weet niks daarvan. Hierdie is diamante. Jy was besig met 'n transaksie. Ek dink jy moet saam met my kom. Dan kom ons die saak vir die polisie. Nee, luister, wat ek net vir u sê. Ek wil met die zaak nog doen. Nee, die man het die goed hier aangekomen en hij wil die goed aan mij verkopen. Is dit so, meneer? Nee, ek dink jy moet saamkom, meneer. Ek dink jy moet saamkom. Dit is nie my goeie man. Wie sin is dit? U mag nie in besit wees van ongesluite diamante nie. Nee, wat? Nee, wacht Kom. maar even, wacht wat ik nog op je zeg. Nee, was je net bezig met dingen van filmen, daar is een camera, daar is niet daar. En als ik camera, vaart ik was nu hier 14 dagen terug hier onder een Zana bij. Ja. Om het moest zo lang daar gewerkt. Ik heb nu daar een paar diamanten gekoopt. Ja, maar ik kan het nou om zijn manier wat om leven zien. Dat kan niet van onze salaris zo leven als nou leven. Dus het moet zich goed verkopen. Maar het... Ja, ik zeker, ja ook. Maar het kan niet goed verkopen. Weet je waar kan mensen goed verkopen? Nee, nee, ja, van dat echt nou niet. Maar ik wil nog even omwijzen wat ik gekoopt heb. En dan moet ik zeggen of die goed iets waard is. Weet je dat ik het in het jaar wat ik aan geweest vreselijk ben gezien. Nooit ja, gezien gekregen. Ik het niet bij die plekken waar ik het 1 dag in een maand gehad. Het is wat opgeteld is zo'n uitgewassen huis. Nou in die glimpsen, dan krijg je een percentage. Als ons die goed kan van die hand krijgen, dan ga ik nog maar een beetje ouder. Dan kan die kerk een beetje geven, oude thuis en zo. Ik kan dan van mij ook een paar hand vatten. Maar wat moet je kijken of goed kijken, kijk hier, hoe is dat? Nee, daar, moet je nog aan dan aan. Ja. Hier is nou vir jou 'n man wat weet wanneer jy nou nie jou vingers moet verbrand met warm klippies nie. Seker die rede hoekom hy ouderling is. Houden, wat is dat? Dan kijk maar wat omdank vallen. Yes? Huh? Goeienaand. Yes? Ek is van die polisie. Ek verstaan jy is besig met 'n onwettige diamanttransaksie hier. Nee, waar kom je aan? Oh. Ons is besig om julle dop te hou hier. Ek sal jou moet presenteer. Nou, je kan me maar presenteren. Net, ik heb nog nooit zoiets willen. Niks nie. Niks nie. Maar ek het al gehoor hier word gepraat van diamante. Nee meneer, ik weet niet waar je dit. Dat was een sommige story wat ons maar zomaar gepraat het. Ek kan dit nie glo nie. Nee, ik beloof je, dat is niet zoiets. Nee, kijk, die oom het nu hier aangekomen, die goed doen, hij wil het daarmee verkopen, maar ik geloof niet, dat is rechtige diamant. Maar meneer, wat gaan nou aan hierso? Hierdie is mos diamante. Nee, ik denk dat is een glas. Hierdie is nie glas. Sommige Dat is alun. Dit is werklik diamante hierdie. Ik denk wat ons nu moet doen is, ons moet nou... Kom maar sladdelen met die hamer. En dan kijk eens, dat is niet, kom eens vertellen voor Joepie. Dat is nou een redelijke bijschap wat we maken. Zie je nog, kijk maar daar is een camera daar.
En daar is een camera daar in de winkel en dan nu nog voor ons weer af en dan gebruik het voor die nieuwe fliek wat hulle maak. Dat is alles aan de grap. Maar Joepie, jij hebt zo mooi dat te doen hebben. Die omzet nog aan die nooit in zijn leven gezien hebben. Wat doen 'n meisie as sy rustig in 'n hotelkamer se badkamer inkom en sy kry die grootste voel op aarde daar, die vol stres? Yes, dame. Meneer, dat is volstruis in mijn kamer. Wat? Dat volstruis in mijn badkamer. Toen ik mijn badkamer gaan... Maar dame, je weet wat je mag je dieren aanhouden niet in die kamer. Meneer, is in mijne niet. Nou, waar had je hem gekregen? Meneer, het was dat ik in de badkamer kom te staan en volstruis in mijn kijk. Is je zeker dat je net een groot hoender is? Mijn magisch, ik ken niet verschil tussen een hoender en een volstruis. Mijn vader, dan moet die ding zeker laatst nacht uitgebroeid. Wacht, ik zal hem verwijderen. Je moet niet bekommerd wezen, je moet niet bang wezen, man. Een volstruis is net een voel. En een voel is een voel, of een groot of klein is. Hij blijft voel. Toilette is gewoonlik die plek waar mense mag rook. Maar nou ja, tye het verander. En in plaas daarvan dat die kerels hier kom sit en het droog maak, het hulle redelik nat geraak. Kijk maar nou, dan zien we nog die mooie voors die zo. Maar nou die voors mis ons nog. Ik heb ons rijk met vrot het hier. Nou ik heb in Amerika geloof leren om die vrot rijk uit de dag uit te vatten. Die zak wat ik klaar voorgedaan. Nou wat jullie moeten doen is, je vat die zak, je staan en je trekt die asem door die neus in. Zo 3 keer tot je longen vol is. Dan blaas je hem in die zak, je houdt die zak toe. En je trekt weer. En je blaast hem tot die zak vol is. Nou is al die stink wat je nou gevat is, moet nou in die zak. Je ziet, nou knop je die zak toe, zet die zak daar neer. En namiddag kom ik terug, maar ik betaal jullie 100 rand voor die dag. Doe die job voor mij, verstaan jullie hem? Nee, we verstaan. Je verstaan hem? Als zie dat jullie namiddag echt op pees zo lang trek, dan zie dat jullie op namiddag gaan, jullie naar andere job. Dat is recht, dat is recht. Kijk mannen. Recht meneer. Recht meneer. Ja. Hey man, de hè? Denk jij nou ik met die stingereet die zo oprijdt? Die stink die plek. Maar ik kan ook bezig om die plek te rijden hier man. Ik rijd die plek vrot nog alweer. Hij vrot de hoorlijk vriend. Dat moet ons nog alweer doen. Ons moet die vrot wegdoen hier man. Kan hij die sjouw komen dat je om ik je een plinker die fucking lucht en te zeggen niet. Ik heb met die wijn wat werk maar bij de ogen. Werk is nie altyd volop nie en almal kan doen met so ietsie ekstra. Maar as iemand belaglike dinge van jou verwag, dan vat jy kort paaie. Nee, wat doen jy? Wat vang jy aan? Weg man. Ja, daar regte plan hier. Ja, so regte plan, nou is my sien nie man. Waar kan hom al jou longe kan het nooit doen nie man. Hoe wind man. Wie sê dan? Hoe kan ik voor Kerel, wacht, kijk die. Die voels zijn klaar, die ze moeten patten. Kijk dat daar. Die wit is het die kant en die zwart is die kant. Ja, maar ik heb klaar gezien. Die wit is had kan je bij die zwart is.
Want die wat voelt dat zwart strippen aan hulle? Nou, goed gegaan hier. Ja, meneer, net genoeg, meneer. Ik wil helemaal een paar zakken volgen kunnen, maar... Ons kan niet zo goed blij niet, man. Maar ik wil net, als het nog klaar is, Ik blijf wil, je goed op je ik weet, we laten gaan betalen weer zo. Nee, right, meester? Ik wil net niet dat jullie weg gaan doen, hè? Het reekt nog niet. Zeg maar. Die. Maar net die bezigheid, hij gaat zo lekker. Maar even, jullie goed, jullie een geasem zijn geweest. Ja, meneer. Nee, jullie hier die job is niet recht doen. Ik zei nou jullie, ik kan jullie niet betalen, want die werk, als ik het doe, is echt gezegd dat we die werk doen niet. Verstaan jullie? En ik is klaar met jullie. Meneer? Hé, man. Hoe kan die man zo maken? Ik zei, ik ga nu zo maar kwaad, joh. Ja, niet stung, man. Die man, ik kom niet hier. Nee, die werk kan ik niet meer doen, niet, man. Nee, ik doe het niet meer. Ja, maar zoek was ook klaar. Ja, klaar maar slecht ook, man. En wanneer pijos? Om een ook pij. Gaat alles allemaal zo pijra. I always wondered which is more dangerous, claustrophobia or a fear for heights. I'm still none the wiser, but one thing is for sure. You shouldn't mix the two. Hey, what's going on? Don't worry. Hello, control tower, Kubus. Kubus, can you hear me? Yeah, Chris, what's the matter? Over. Why did you stop the car? Listen, the cable is giving trouble again in the same place it broke yesterday. Don't let anybody come down yet, okay? Over. Listen, Kubus, we're already in the car. I've got 3 people with me. Say again, over. I got people with me in the car already. I want to get out of here. Take them out. I don't know if the cable will hold, eh? Over. Listen, Kubus, I can't get them out. We're already out of base. We're on our way down. Can't you put this thing in reverse? Come on, there's no reverse on the flexion of the thing, David. Down, okay. No, what we're gonna do? We can't hang here forever. Hey, listen, just try and stay calm. There is one chance. Yeah? I'm going to give the car stick and it gains momentum, okay? It could probably get you over the spot before the cable snaps. Over. Just hang on. What did he say? Kubus, you must speak softer, man. The people can hear you. I'm upsetting the people. I'm scared shitless myself. No, I suffer from vertigo, and I want to get out of here, man. It's no time to suffer phobias. Just hang on. Can't you get us a helicopter or something to get us out of here? No, a helicopter is too expensive. The boss will fire me. I want to get out, man. Please. Shut up, Kubus, man. I've got enough trouble on my hands as it is. Listen. Keep calm. Let me tell you. Kubus, don't you think we must get rid of the extra weight? Get our shoes off and things like that? It's an excellent plan. People, hang on. Sit on still. Don't worry. Let's get our shoes off. We must toss the extra weight out. Can you take your clothes off, your shirt and your clothes? Yeah, please. Then we must toss the extra weight out. That's all we can do now. Hang on. Listen. Hang on. We're just making a movie. I'm sorry we frightened you. Look over there. There's a camera over there. We're just making a movie. I'm sorry. Are you alright? Kijk op. Ek is koos waterwys. Ek werk hier met hierdie mikstokke en hierdie waterbottels wat van die hand afval. Ek het die ding in my stelsel, in my bloed, in my lyf voel ek hom sommer. Hier is water op die plaas, man. Hier moet water wees. Ek sal vir jou hier water wys. Jong, hierdie plaas is al vrot geboor. Wat dink jy doen hy boer kerns daarso? O ja, maar sien jy kan klaar sien. Daai goed wat so wit is, daar is die water waar hulle gebore is. Hulle moet blou wees, daar is daar water. Maar jy kan my glo, ek sal vir jou water wys om. Weet ek het dit. Ek voel. En nou? Sien jy? En wat die hel gaan om jou aan? Dis wat met my gebeur, maar dis met die water aan die pyp wat ek gevoel het. So wag. Nou moet dit 'n bietjie aangaan. En dan moet jy net stil bly. Ek net 'n bietjie konsentreer. Ek kan hom voel. Ek het juist vanoggend. Toe hy goed daar neersit, het ek al so 'n rilling gekry. So hier rond moet water wees. Wag. Ja, ek ben nou man. Wag, wat het van die gat afkom. Hierso. Hierso so 'n langlaas gevoel. Hierso is water. En ek kan my net sê as jy wil môre water of nou water, dan het jy water. Nou. Ek sal vir jou water gee. Geef my net 'n kans. En wat is dit?
Wacht. Jij wil water, hè? Ik zal voor je watertje. Kom dan hier, gast! Nee, dat Larry Donner, dat is Larry! Jouw Donner, jij gaat mijn huis opgaan! Dat is jij bedonderd! Wacht. Wat doe jij? Wacht. Wacht net een beetje. Het lijkt voor mij hij lontje doodgegaan. Hier. Ga kijk goed aan. Jij die lang aan die braad gestikt. Jij gaat mijn en mijzelf en zijn moeder schiet. Maar wacht net. Ik ga 3 keer afgooien. Dan blazen ze maar voor jou lekker grond gaan. Nee. Kijk zo. Jij jouw moeder. Lugvaart het die aardbol baie kleiner gemaak, maar nog nie so klein dat 'n Russiese vlieënier hom kan misval. Hierzo. Hier. Raminov Berechikov. Moskou. Siberia. Comrade Gorbachev. Angola. Die wat je vliegt gevallen. Alles je bafio, gafsidu, nanani, bolzwai, rasata. Jy sien waar jy van. America? No, not America. Not America. South Africa. Bush, America, Bush. No, Bush. John Wayne, what? No, not John Wayne. South Africa. Oh, South Africa. Ja, South Africa. De Klerk. De Klerk, ja. Tutu. Oh, South Africa. Nasbota. Ja, Nasbota. Bareshnikov. Nasbota. Bareshnikov. Asylum. We go from the police. No. Ja, politie. No, police. Help me net die ding opvouwen, dan kan ze hem op je bakje zetten. Tolla, je vlot, waarmee is jy bezig? Daar's 'n gesegde wat sê die laaste rit is gewoonlik met 'n lijkswa. Maar in hierdie geval was dit nou net nie 'n lijkswa nie, maar 'n trolley. En die potensiële lijk was Tolla. Maar wat het dokter aan gesit in die Wat gebeur nou hier so? Dan laat sy aan staan of wat het aangegaan? Ja, Suster. My hart. Suster. Hey, suster. Doe niet van die man op. Die dokter is gelijk op wat is dit? Lyk my dit maak nie saak watter hospitaal dit is nie. Mense bly snaaks raak as 'n lijk wakker word. Daar is hy nou dood. Wat maak 'n man as die vleisinspekteur jou met groot vertoon van die pad aftrek en jou karkasse met 'n stetoskoop wil ondersoek? Te sleg nie. Ek dink ons moet net 2 karkasse uitkry daar op die tafel of 3 asseblief om net te check. Ek dink ons vat net eers 2, dan kyk ons. Gaan jy net langs my staan en net vir my die. Kyk hierdie karkas. Wat ek sê. Hierdie skaap. Kijk, hierdie skaap is definitief dood aan spatare. En die skaap het 'n verskriklike lyding gehad. Totdat hy 'n aar gebaf het en toe van bloedverlies gesterf het. Het u al van die skape afgelaai iewers? Nee, ek kom net terug. Right. Kan ek net hierdie een kyk?
Ja. Ja, hierdie skaap is definitief, hy het definitief die simptome van 'n dier wat hom dood gedrink het. Hierdie skaap het te veel, jy kan sien sy lewer en sy pancreas is totaal, kan u net aan die kant kom staan? Sy lewer en pancreas was totaal tot niet van drank. Of hy het in 'n moskuip geval of iets, maar hy is definitief doodgedrink. Kan ons net nog enetjie kry, dan laat hy maar hier bly. Kan ons nog enetjie kry? Och, ek is bly dat ek goeie samewerking kry met hierdie een. Ag, hierdie skaap is dood en wat ons in geleerde taal noem claustrophobia. Hy is van engtevrees dood. Die skaap was as lammetjie baie gemishandel en hy het heel waarskynlik in 'n klein hokkie sy lewe lank gestaan. En hy is van engtevrees dood, van benoudheid. Nou, kyk, en hy het 'n snot, nies, hy het baie verkoue gehad. Ek kan dit voel, dis in die vel. Ek sal vir u sê, hierdie 3 skape kan ons glad nie toelaat nie. Ek gaan nie verder kyk nie. Ek dink, wat dink jy, sal jy die skape eet? Ek het net die boy weer in die voeren toe. Right. Baie dankie. En hoe verduidelik jy die hele petalje aan die baas, as jy nou sonder die karkasse by sy slaghuis aankom? Nou wat's goed? Gaan wij bestuur. Wie? Wat in die pad. Hoe dan zo? Ik kom net daar aan. Weet je wat aftrek? Waar? Bij die Zwartbrug. Cross. Ik trek af. Hoek stil weer. Nee, maar ik wil nog voor komen. Misschien is de tafel ook hier. Je wist op die speedboot? Ja, die. Policeemannen. Vleesraad. Inspectie doet nog. Die Lorenz. En toe? Nee, toen vat die 3 skapen zij. Is mijzelf brengen naartoe. Toen vat die 3 skapen? Toen vat die 3 skapen. Maar je kan misschien 3 skapen van mensen laten je paard. Nou, weet je niet eens wie ze zijn? Nee, ik weet wie ze skapen is. Ik zeg, nee man. Daar kom je man. Goedemorgen. Goedemorgen meneer Burger. Ik is van die vleesraad. Ik heb net een baie ernstige klachten om tegen die man te leggen. Wat is klachten? Ach, ik heb hem langs die pad gezien hoe hij karkas voor een vrouw gegeven langs die pad stapt. En toen ik hem daarover confronteerd, toen heeft hij aangebied om mij 3 karkassen te geven, dat ik met Silbe en niet voor u kom zeggen. Jij zegt toch echt de achterkop? Nee, kijk, dat gebeurt met de achterkop. Maar dus hij van mij, man. Hij moet dat ook wat. Ons kan niet gebruiken. Toen vraag ik me hoe dat... Met jullie karkas? Nee, dat is ik wil ook vragen. Dus zij van in karkas te veel wijn gezeten. Maar jij kan dus een man zeggen, te veel wijn gezeten, je kan niet. En die aan zijn spieren, zijn ares gepassen. Ik zoek een goed keer de bal nog weer naast. Nee, ik kan toch horen dat het absoluut onzin is. Die man wil mij omkopen. Ik wil hem... te veel wijn zeker naar geen Ik zal die man redelijk moeten arresteren en net bij me moeten krijgen. Ik heb die karkassen voor op die bakje als is er samen. Nu moet het doorgaan met de politie, wordt bij bazenplicht. Maar wacht, nee, ik heb niet. Jij hebt mij omgekoopt met die vlees. Luister meneer, jij hebt mij... Hierdie man heeft mij omgekoopt met die vlees. Nee, alright. Luister, ik maak maar grapje, man. Dat is Tola, man. Ken jullie mij niet? Dat kennen we toch? Hé, dat is Tola, dat is Tola. Dat is het Tola van Omero. Dat is hij, kijk uit, man. Kijk uit, als die camera's weggestuurd daar. Kijk uit, daar achter de kop. Hé man, echt is... En dat is ook een moeilijk. Ik moet nog over jou mijn vertrouwen nemen. Jij is me samen bezig is, man. Kijk, ik heb financiële problemen gekregen. Ik moet mijn huis verkopen. Maar mijn vrouw moet niet hiervan weten. Dat is haar alles in die huis. Dat is haar alfa en dat is omega. Zo wat is ook al praten. Zij moet die uit van die. Als je dan klaar verkoopt is, dan moet dat zij maar horen. Maar niet nou alleen. Kijk, jij bent samen om die plek gestapt. Ik denk je die plek is aan zeker dat R200.000 waard. Ja, ik zou zo denken. Nee, maar ik is zo benadeeld, maat. Als ik kan... Ik moet hem binnen de volgende 2-3 weken verkopen. Zoals ik ga 150.000 krijgen, zodat ik dit ook vat. Wel, die markt is niet te levendig op die ogenblik nie, maar ik denk... Praat julle oor huise? Nee, Marita, ik wil je niet voorstellen. Meneer Kleinaars heeft hier een winkel en ik koop. Dat is mijn vrouw Marita. Nee, kijk maar. Hij wil hier een winkel kopen. Nou, kijk je ook maar hier huizen om te kopen en zo en zo aan. Maar wacht, ik wil net mee zeggen, krijgen. Dat is nou weer toch weer jullie. Wat is 'n soort besigheid? Nee mevrouw, eintlik verkoop ik assuransie ook. En die man het my laat kom om assuransie, extra assuransie op die huis uit te neem.
Maar ons het genoeg assuransie op die huis, meneer. Lyk aan vir my hierse ding aan die gang. Nee, die man het my gevra om vir die meer assuransie op die huis te kom uitneem. Maar wat se prys praat julle van? 140.000? Nee mevrou, is 'n ander huis. Nee, maar jy sê dan jy wil 'n besigheid oopmaak. Wat se besigheid wil jy oopmaak? Waar is dit? Ja mevrou, ek wil 'n winkel hier bo in die dorp oopmaak. Bo in die dorp? Nee, Ja, wie's mevrou. nie winkels bo in ons dorp nie. Hoekom klink dit dan vir my na 'n storie? Ja, nee, ek weet nie eintlik mevrou, maar ek het eintlik nog nie met die mense gesels nie. Is julle besig hier met 'n ding jy en Tolla? Jy sien, ek het die man beloof dat ek nou niks hieroor sal sê nie, maar dit lyk my uit so 'n bietjie finansiële probleme. Wat? Ja mevrou, en nou wil hy die huis graag verkoop. Tolla! Wat praat die man hier? Wat praat hy daar? Die man praat dan van finansiële probleme in die huis. Jy's besig om die huis te verkoop. Nee, Hoekom weet weet ek kan nie daarvan nie? Nee, maar waar kom jy dan, man? Die man is sy kop maar, hy kom hier aan en verkoop boeke aan my. Ag nee meneer, jy het my dan laat kom om die huis te verkoop, meneer. Nou moet julle reg lieg. Nee, man, wie lieg? Die man was sy kop af. Ek weet net so, hy verkoop. Jy weet mos ek sal nie die huis verkoop nie. Nee, vergeet dit. Nee meneer, hierdie huis is nie te koop nie en as jy 'n eiendomsagent is, kan ek maar sommer nou vir jou sê jy kan maar gaan. Nee, maar die man maak nou moeilikheid tussen ons twee. Nou wil ek gaan. Sê jy nie vir my jy wil die huis verkoop? Maar ek sal nooit die huis verkoop nie. Die man is sy kop af en hy lieg vir jou. Maar ek wonder nou wie lieg of jy of hy. Nee meneer, asseblief, jy kan nie nou kom vir die vrou vir stories vertel dat jy nou vir my kom vertel. Maar nie belaglik, mens nie waar ons sal ek jou huis verkoop. Wat het jy hier kom doen? Mevrou, die man het my hiernatoe laat kom sodat ek die huis kan. Nee man, die man is met sy kop af, hy lieg. Ek wil weet wat hier aangaan. Hierdie huis is nie te koop nie. Nee mevrou, nou verstaan ek hierdie storie nou glad nie eintlik nie. Nee, Dit lyk my nie ek moet nou hier. Nee, wag, meneer Kleiner, dat ek jou net vertel. Ons is besig om 'n stilfilm te maak. Kyk net daar, as die kameras weggesteek. Hulle is al die tyd besig om jou af te neem. Jy kan nou maar ontspan, so 'n bietjie lekker strak. Ek kan jy 'n koffietjie vat. Hallo. Hallo. Hoe maak meneer? Ja, ek wil net gou opmaak vir jou. Nee, hy sê nee, ek wil net water hê, water. Die ding loop op water. Kijk hoe gaat het in Kuwait en Irak, man. Dat kan niet meer petrol krijgen, het is een nieuwe bakkie. Breng net een gieten water, alsjeblieft. Nee meneer, hierdie ding van petrol meneer. Maar breng mij net een gieten water, alsjeblieft. Om de hand op meneer. Ja, breng hem maar net. Ek sê wees man, hy's reg. Hy loop op water, is 'n nuwe ding. Met die huidige brandstofpryse sal ons almal seker verkies om 'n voertuig te hê wat met water loop. Ons het daarom vooraf 'n watertank aan die brandstofkeelgat gekop. Gooi my gewoon. Ek kan gooi meneer. Ja. Nee meneer. Gooi in die water man. Nee meneer. Geef vir my ek gaan My baas gaan my voeter meneer. Asai. Dankie. Hy kos dit. Nee, hy kos niks meneer. Dankie. Hy's reg. Meneer moet petrol aangooi, meneer kan nie water ingooi nie meneer. Wat soort water het julle hier man? Ek ry die hele land vol op water. Is dit bakwater of varswater? Dis gewone water meneer. Hoekom moet dit dan nie loop nie? Hy loop op petrol meneer. Nee, wag, ek het net iets vergeet. Wag, hy moet 'n pil kry. Kijk, hy moet 'n pil ook by kry by die water. Ek het net vergeet. 'n Kar wat 'n pil vat meneer. Ja, man, as ek kop ook nie seer nie. Dis sommer reg. Sien, nou kyk. Nou as die pil in is, dat is alles reg. Sy dip, sy gearbox, sy carburetors, alles is sommer reg. Dankie hoor. Jo. Ek moet my baas vertel van dit. Skeieregters duld glad nie vuislanery op die rugbyveld nie. Ons het die flank van die een span en die loskakel van die ander span gevra om 'n skengeveg te begin. Kom hier. Wat dacht jy?
Wat maak jy? Hoekom jy my kind van die veld af? Man, luister. Ja. Laat dit toe. Dat die kinders op hierdie veld vuis slaan. Ek is jammer ek doen dit. Luister, daai mannetjie, mos al die hele wedstryd met die man. Ek het met jou niks te doen nie. Ek blaas hierdie vletjie, nie jy nie. Jy is heeltyd kyk ek al hoe jy skep. Jy bly net hier. Heeltyd. As aanslaan jy sien hom net, jy diskrimineer in die span. Nee, ek gaan nêrens heen. Julle blaas skille man. Kyk, jy moet kyk met jou oë man. Nee, jou oë sit aan jou gat. Jy dra brand. Jy oë sit aan jou gat. Dit is nog veilig. Nou sê vir my oë sit in my gat. Ek laat nie my kind. Ek laat nie my kind hier sê. Nou dit nogal mooi praat gekos om aan die man te verduidelik, dis net 'n rolpret grap. Moet ons nie dalk weer terugkeer na die natuurlike dinge in die lewe nie. Dink net hoe stil en onbesoedel sal ons land nie wees nie. Meneer. Hallo mevrou. Meneer, maar wat gaan hier aan skape? Mevrou, ek is Jan Swanepoel, is mevrou Smal, nee. Dis reg, ja. Ja nee, ek is nou van die tuindienste, die Omega tuindienste, ek is niet by hulle. Ja, meneer. Ja. Ons is nou 'n bietjie van 'n moeilikheid man, ons grassnyers het opgepak. En nou is maar by al die tuine wat ons doen, dit is nou 'n bietjie skape gelos. Ons in 'n wagtrok by hulle dat Maar meneer, kan jy nie 'n ander masjien leen of ietsie? Jy kan mos nie met skape nie. Nee, kyk, dat wil ek nou vir u verduidelik. Ons grassnyers is wetenskaplik gestel om die gras net 'n sekere lengte te sny. En ons het nou uitgevind dat 'n skaap vreet die gras presies dieselfde lengte. Meneer, dit is nou so seer. Maar luister, ons bly in 'n munisipale area. Ken jy munisipaliteit? Ons het hier hoenders probeer aanhou. Hulle het ons eers toegelaat om 'n hoender hier aan te hou nie. Nee, maar nou moet jy luister. Ons het met die munisipaliteit die ding uitgeklaar. Die hoenders is uitgesit oor hulle sou kry. Is hulle oplet hierdie skape. Hulle sal nooit kry nie. Nie een keer in die oggend. Die ander ding vir hulle is hulle sny ook die gras sag. Jy weet die bure sal nooit kry nie want hy dren nie soos 'n grasnyer nie. Ek geen probleem daarmee nie. Dit maak nie saak nie, meneer, maar ek ken skaap van lank af. Hulle het inspuitings nodig, hulle mors, hulle het ja siektes op, hulle het bosluise, enige ding. Nee, luister, hulle is gedoseer en geïnsemineer. Nee, dit maak nog nie vir my saak nie, maar as jy nou moet skape wil kom, waar moet die skape bly? Hoe lank wil jy moet hulle werk hier? Nou kyk, dis wat ek nou met iemand bespreek. Hulle moet nou so 2-3 weke hier bly. En ons gedink hulle kan saans maar in die waanhuis slaap. Die skape in die waanhuis? Ja. Nee, meneer. En ek sien die wagtere, wat van hom? Nee, kyk, ek het met die inkom gesien, hier's 'n buitekamertjie, jy nie saans met daar slaap nie, want ons kan hom nou nie elke aand kom haal. Nee, ek is jammer, ek het 'n werksmens hier so huisel en sy slaap daar. Is sy getroud mevrou? Ja, sy is getroud en dit het net een slaapkamer. Nou ja, maar die man is ook getroud, so hulle ken van die lewe, hulle sal ook nie 'n sonder lewe nie, geen probleem nie. Nee meneer, maar wag, ons is nou van die punt af. Jy sê die skape slaap in my garage. Hulle moet maar daar slaap asseblief. Ja. Ken jy my man? Hy gee meer om vir sy garage wat hy vir my omgee. Hy sal dit nooit toelaat nie. Mevrou, maar ek sal vir u sê ek sal met hom gesels daaroor. Nee, ek is jammer meneer, nee. Vat jy nou jou skape al gaan want my man gaan vir my vrek maak oor hierdie storie. O, jy het 'n man wat jou slaan mevrou. Jy van hy soort man. Meneer, hy het my nog nie geslaan nie, maar ek sê vir jou hierdie ding gaan vir hom dryf daartoe. Nee, kom sit. Jy lol nie met 'n man se vrou, sy kar of sy hare nie. Hoe vra maar vir Tolla. Sien? Nou jy sny die hare. Begin ondergangs geleidelik uitbond en dan werk jy maar meer van bo af met die klas lang hare met jy bietjie mooi van bo af werk. Okay. Nou ek gaan anders net bietjie kyk daar wel aan. Dan het die man alle hare gesny. Ja, hy het in die tronk hierdie kaalkoppe gesny, maar ek leer maak net so 'n bietjie tou wees nou. Gaan we rijden uit de klas? Ja. Leg je vinger eruit. Dit is slecht niet. Hoog het. Man, wat vang je nou aan? Daar zit dit veel meer. Je hebt nou een gat in die man zijn haren geknipt. Dat is geen probleem. Dat is niet zo. Nee, je iets aan in die week of... want... Maar was dit stil, je iets aan in die week of niet? Want ons wil nou net niet dan proberen rechtrijden. Hij heeft nou ongelukkig een foutje gemaakt. Zondag moet ik voorgesteld worden als de jakenman. Wacht, zit dit stil meneer. Al wat ons nou kan doen, ons moet je kop nou kaal skeert, laat ik net klaar praten, kaal skeert tot op je kroontje zo. Dan kan hij haren weer gelijk uitkomen. Dus je bedonderd? Mama, dat is geen probleem. Kijk, je is van vooraf nog net diezelfde lijk. Als je inkomt in die kerk, zal je nog diezelfde lijk. Als, zet net, je zal diezelfde lijk voor. Je geeft toch niet om met die mensen van achteraf van je, denk ik. Wil jij, ik moet... jou gefrit, laat lijkt zoals mijne van achteraf lijkt. Huh? Nee, meneer, maar als je zit, dan maak ik dat met je klaar. Man, dat is zulke gemorsie.
How does a snobby salesman of a rather classy timeshare scheme near Veldrift react when his client starts making funny demands? Well, let's go and sit down over here and we can sort everything out. Well, I think you've done the right thing. As we say in the business, you're insuring tomorrow's holiday at today's prices. All right, now I've got your particulars, but let's just go through them once more. Okay, you've bought 2 weeks at 43,000 per week, that is, which gives us 86,000, right? And it's a one-off buy, so you don't have to pay anything more after that. Of course, there's your yearly levy, but that's the only thing you have to worry about. Is that now inside levy or outside levy? The toilet, is it outside or inside? Well, no, the levy is what you pay every year just for the upkeep of the place. All right, doesn't matter. Carry on. Okay, well, now the rest of it's all inside here, and you'll be able to see it for yourself, but just over there is where you've got to sign. Ja, maar wacht nog. Kijk, voor ik nog stikken. Ik wil nog eerst jou verduidelijken hoe ik wel mijn tijd gebruik. Kijk, in de eerste plek. Ik ben 2 dagen na bij die dokken. Ik handel met die Taiwanese visstrijders. Ik werk met die ivoren, niet die rhinosterworm. Je weet, je kan niet van boerderen hier goed bekostigen. Hij denkt, hier kom je geld vandaan. Hij rhinosterworm, wil je nog vertellen, hij is goed, joh. Je moet hem fijn maken, snijden, joh. Hij werkt, ik gebruik hem ook. Maar in ieder geval, nou, weet ik, na 2 dagen. Zie, ik lees die Gonzales boeken. En ik is vreselijk geïnteresseerd in Siberië. Je hebt met 2 dagen... Je hebt nog, wacht nou. Je hebt met 2 dagen in Siberië krijgen. Maar je moet kijken, want het is zo sneeuw daar en ik hou niet van koud. We haven't got anything sort of linked up to Siberia yet. Nee, maar wacht nou, je hebt nog je kaas gehad. Don't interrupt me, laat ik nog praten. Daar wil ik 2 dagen na bij Nieuweland. Ik wil vandaan niet krijgen en helpen die WP, ze afrachten. Weet je die WP's? Als je nou een WP ondersteuner is, dan is je amper zo'n mensen met een broer in de tronken. Je is nog lief van mij, je kan niet praten van me. Dat had ik gezien, weet je, hier is een prachtige plekje, daar bij Port Elizabeth. Daar wil ik 2 dagen gaan. Weet je, je moet lekker secluded, zo afgezonderde plekje krijgen, want ik heb losgeluk wat ik zo wil vat. Losgeluk? Ja man, een thief, een skillenpie man, you know ons. Daar wil ik zo toe vat. Maar nou die laatste 2 dagen. Want je heeft mij een plek krijgen, zeg een Beirut of een Kuwait. Kuwait? Ja, je moet kijken waar die meeste vechterij is. Een schieterij. Dat is je van mij niet. Dat is mijn schoonmama. Ik wil haar zo dus doen. I clean maar dan. Look, you've got to take it as a week. You can't have 2 days or anything like that. If the minimum is a week, then that's... Ik verstaan ik jou nou, man. Ons nou denk zo lekker gewerkt en nou kom je weer met andere stories, man. Look, let me go and chat to my boss about this, okay? Ik heb nog mijn geld share, maar ik kan niet in time share. Look, let me chat to my boss and I'll come back, okay? Alright, ik wacht jullie. What he doesn't know is that his boss is already in on the joke. Hey, Ian, listen, I've got a little bit of a problem over here. This guy over there, he wants 2 weeks. And he wants to be able to take them anywhere, but he wants to spend 2 days here, 2 days there. I mean, Kuwait, Beirut, I mean, it's ridiculous. I mean, what am I going to do? And he makes his money selling rhino horn. I mean, we don't want somebody like that here, surely. Do you think it's a sex maniac? You look a bit nervous, but I wanted to do you a favor. Just have a look at that camera over there. Kyk, hier in die Noordweste ken die mense mos nou nie grassetperke op 'n golfbaan. Hulle speel op 'n sandsetperk en as jy gelukkig is, dan is daar olie op die sand. Ek moet sê, daar is ouens wat die kuns al baie mooi bemeester het om die skraper so te gebruik dat hy eintlik nie die pytjie kan mis met sy set nie. En as jy's die ouens wat ons wou verras as hy nou die slag sy bal in die pytjie inslaan.
Griesland! Het lyk daarom altyd sleg as 'n slang uit 'n gat uitkom. Meneer. Goeiemôre. Skoon, aangename kennis. Hoe kan ek help vanmôre? Ja, ek kom hier na jou toe want ek wil skei van my vrou. Kan ek vir jou net 'n paar vragies vra? Hoe lank is julle al getroud? Want ek is al 22 jaar getroud. Nou, wat is die moeilikheid, meneer Botha? Kijk, ek is uit die aard van my werk baie weg van die huis af. En die vrou van my het 'n boklam aanschoot gemaakt. En die bok is nog 'n groot bok. En die bok het sy nou halfblik my so aan my plek aangeneem. Maar jy moet nou mooi verstaan, ek is nie jaloers op die bokke. Maar die bok bly nou al in die huis. Sy dring nou aan, die bok slaap in die kamer voor die bed op 'n mat. Dis nou 'n gewone boerbok. 'n bok, 'n gewone boerbok, nog 'n rammel. En je weet, nou is die bok al zo s'nachts, net als de mensen gaan slapen. Dan sprong die bok op je bed. En meneer, weet je hoe ik zo'n bok? Mijn vrouw stinkt nog al net zoals die bok. Ik wil glad niet naar bij haar komen, man. En s'nachts, herkou die ding. Hij gegurt. En oor in een huisbok, ze hebben nou een klokje om je nek gezet. Die klokje leem is nog net, ze hebben weer, of ze hebben nou krap voor die vlooien. Ik slaap aan mijn plezies in mijn oor. Die ding blijft s'nachts. Als een motor voor je huis voorbij rijdt. En jouw vrouw laat het alles toe? Zij verdraait het? Zij bijwoont die bok, man. En dit is een groot probleem. Maar dat is een totale unieke story. Dan heeft zij enige afwijkings? Nee, zij is normaal. Ze is nooit zo geweest, man. Dus nou die bok het heel indruk op haar gemaakt ligt. Nou, wat is uw Kijk, ik was al bij die predikant geweest. Als ik die predikant die story vertel, dan hij ziet geen problemen aan niet. Hij zei ook om die bak voor die kerkbazaar. Heb je al enig iemand anders gaan zien? Ja, maar ik was al bij de raadgever ook, maar hier wil als raadgever. Maar die man, als ik hem een stuk vertellen, lach hij niet. Leek voor mij, hij is een bak voor spaars, in plaats dat hij mij wil helpen. Ik weet echt van jou, eerlijk zeggen, meneer, ik weet niet wat ik moet maken met die dingen, man. Maar meneer Botha, wacht nou. Leer die probleem niet misschien op een ander vlak niet. Kom die probleem niet van ergens anders af niet. Is daar niet fout in jouw slaapkamer niet? Wat van die uitoefening van die huwelijksrechten? Jelle mensen, jelle procureurs bier altijd. Als een mens wil scheiden, dan denkt jelle mensen het moeilijkheid in die kamer. Nee meneer Botha, ik denk je is daarom nou onrechtvaardig. Maar laat ik dat nou daar laat, ontstaan die meeste problemen dan nou niet maar in die slaapkamer niet. Ja, maar ik en die vrouw karren nog maar zo aan. Tot die klok te veel leidt. We gaan het nog maar weer van vooraf, je weet. Die ding vreet kleren. Zorg als je opstaat, let net je onderbroek zo recht voor je bed. Leek mij, hij gaat ook nog weer die onderbroeken met die briekmerken. Hij was in die biermensen, zijn waarschuwdraad. Die vrouw komt tellen nou haar bloem op zijn rek en ons komt bezig op, man. En dan moet je weten, dat is met zijn haast dan. Ik kan niet meer op staan, hij zei ja alles. Ik wil ook je invraag van hem, meneer. Als ik nog geef van mijn vrouw, moet ik voor die ding onderhoud betalen. En zal hij nou naweken aan vakantie tegen van mij moet komen kijken. Die bak. Meneer Botha, dat wijst nou net voor jou hoe moeilijk is hierdie probleem. Dit is nou voor jou een goede illustratie dat jij op een verkeerde plek is met je probleem. Kom ik zei nou vir u, om met hierdie probleem bij je procureur aan te komen, is om jou geld te mos. Ik kan voor jou nergens brengen nie. Als ik hierdie zaak voor een rechter moet plaatsen, hij zal denk ons keer gek moeten. Dink net wat sal die koerante sê van hierdie hele storie. Kan ons nie dink aan ander planne nie. Kom ek sê vir u so tussen my en jou gesê, jy moet dit toch nie daar buite gaan sê nie. Maar kom ons maak 'n plan. Ek dink jy moet vir hierdie bok gif gee. Kan ons hierdie bok vrek maak, dat jy moet ontslagen van die probleem. Die vrou sal nie daarvan weet nie. Op 'n môre is die bok net nie meer daar nie, meneer Botha. Nee meneer, maar ik kan maar zien nou, die bok doodmaak ik. Ik heb me ook nog al lief geraakt voor die bok. Waarom meneer? Wat is het? Ja, ik heb vanochtend de Volkswagen ingegeven, CY 2550 alsjeblieft. Voor even recht maken. Ja, alsjeblieft. Hoe is het? Meneer is zo. Dat is hij. Come to Belwell and CY 2550. Ja, hij is recht meneer, net die belastingkies uitwerkt. Dat is 4.967 maal 13%. 4.000 wat? Ja, die rekening is 4.967. Kan ik even zien alsjeblieft? Is nog wat tijd?
engine overall. Ja, ik moet je zeggen, hij was in de bijzwaktoestand, meneer. Er heeft 4 mechanics op hem gehad voor de hele dag. En ons lezen is, je weet, ons customers is happy customers. Meneer, pistons, R1.300. Ringe, 212. Leiber, R1.400. Ja, weet je net, wholesale gecharged, want die patten is nou zo duur, man. Die gaan met zo'n werk. Wholesale se moer. Luister, waar is die man wat vanoggend hier was? Hij is Waar is die bestuurder? Mevrouw, waar is die bestuurder? Jij is die manager. Hij is ja. Hij heeft me juist gezegd, ik moet niet die mensen met betalen voor elkaar opvatten. Luister, nu my kak praat. Dink jy geld groei op my rug? Ek het sopas 'n huis gekoop. Dink jy geld groei op my rug? Ek wou 'n minor service gehad het. Weet jy wat 'n minor service? Hè? Weet jy wat 'n minor service? Nie 'n minor service is nie R4.967 nie. Kar is 'n vrou, meneer, as jy nou kyk jy drop vir jou. Nee, moenie my so praat nie, man. Jy het my nie gebel nie. Ons leser is ons customers happy customers. Jou leser se gat. Ken jy my? Jou leser se gat. Ek het nie 4.900. Jy het my nie gebel nie. Jy het die pistons, die ringe, die bearings, die klitsplate, die hele bliksem se storie gaan vervang, man. Hoekom jy nie die kar ook gaan spray paint nie? Nou weet jy daarvan praat die mechanic met 'n 6 verf so dof. Maar ons kon nie regkom op die kleur wat ons moet spuit nie. Want ek het gesê jy moet so effens blou wees of ek gee nie 'n boer om nie. Blou, rooi, pink. Jy het die hele fucking enjel gee my kar seels. Gee my kar seels. Ek gee my kar ek wil by. Ek sien jou in die hof. Ek is die manager en ek gee nie die seels af. Manager se moer, gee my kar seels. Betaal my eers, dan kan ek dit. Maar jy my praat, jy gee my bliksem se sleutels hierso. 4.000 is jy vir jou sinne beroof. Meneer, ek wil jou nog gesê het. Ons het so en hy groot werk so baie aandag gesê dat ons nooit kans gehad om by die minor service uit te kom nie. Druk dit jou gat op. Jy sien my nie weer nie. Hey meneer, hey kom hier so. Dit was nie maklik om vir die meneer te verduidelik ons maak net 'n rolprent. Tolla wou net nie aanvaar dat hy nie uitgeknip is vir 'n speedkop nie. Maar ons het besluit om hom 'n laaste kans te gee op die grondpad. Hallo meneer. Vang julle gespoetie so of wat? Kan jy net afskakel 'n bietjie uitklim maar vertel ek jy gou 'n bietjie wat aangaan. Kan ek? Ek sien ons met al die blomme kyk as jy so het ons nou besluit om die witstreep op die grondpad ook te trek. Tot in die Bido. Vir die veiligheid van die mense. Jy sien nie die moeilikheid is al wat ons van u wil vra. Jy moet baie stadig ry. Dat die sand en die stofie op die nat pyn kan kom hè. Wat nou weet dis 'n malheid om 'n grondpad te verg man. Jy sien maar nou dis hier vanaf omtrent 100 km naar die Bido toe, so dat sal jy omtrent so 12 ure vat om daar te kom. Nou wie is die Bido, die waar is die? Dis waar die mooi blomme is. Dis die Bido se pad hierdie. Is dit die Bido se pad? Dis hy. Nou kyk, oral op die pad werk die manne. So jy moet heel pad net 5 of 10 km/h ry. Ja, wat is maar omdraai jong. Is omtrent 100 km. Maar wat ik kan doen is, ik kan die teerpad vat, dan gaan die Klaver, Nieuwdwil, Calvinia, dan kom je zo om. Maar je moet oppassen voor die teerpad speedkop, dat is bij je verwaand. As jy nou bitter, as jy ons grondpad speedkop, ons is alright. As jy nou okay. Ons is alright, ja. Nee, sal jy dan ons omdraai jong. Ons gaan nie, wat gaan die hierdie pad 100 km. Ons kan nie wag tot hulle die lyn klaar getrek het. Ons wil nou ry. Nee, jy kan maar ry, maar jy moet net baie stadig ry. Die lyn is dan nie daar vir my te wys waar ek moet ry. Maar kyk die manne werk oral mense af as dis hoekom dat ons die job kan gou klaar maak. Stukkie vir stukkie. Nee, wat jy gaan die pad ry. Môre meneer. Môre meneer. So, maak die handbrief vas. Skakel sommer die kombi af. Kijk meneer, wat ik net weer vertel, ons is bezig om met die stip op die pad te trekken. Ja, maar wat is dat raar hier? Is dat altijd zo in Afrika? Ons rijdt met baie stadig rijden. Maar het wordt verschrikkelijk warm hier bij ons, je ziet? Ja. Het wordt hier zo warm, die hond, ja, die kat, al twee stap. Ik is bang, je zal met 5 kilometer een uur rijden, want ons wil niet die zand en die stof op die nat verf hebben. Ik is baie bang als ik kan vaak word. Kan u net een beetje oefeningen samen met mij doen? Zeker. Ja, maar hoe? Zo, een beetje af. Nee, klopt. Een beetje op, een beetje af. En dan moet u die kop. Maar ik denk jullie wat daar van Holland afkomt moet samenkomen. Ja, maar dat is toch raar? Ik kom toch om bloemetjes te kijken? Ik kan toch bloemetjes kijken daar in die Bido. Maar, ja, maar dan moet je allemaal rare dingen doen. Dat is waarom, ik kan van translate, ons moet die strip trekken voor die mensen. Ken niet van, hulle ken het van teerpad, hulle ken niet van een pad zonder strip niet. Maar hoe ver is het nu nog naar de Bido? Kijk, dus omtrent 100 kilometer, zoals iets in 5 km/h. Ach, ze moer, meneer. Dat is niet... Ik ga niet... Ja, maar kun je dan... Waarom kom je dan niet streep van de andere kant af getrokken? Hulle is bezig om oorals op die pad te werken, dat is gewoon kan klaar. Ja, maar wie dat zegt hij nou? Kunnen wij geen veldbloemetjes
veldblommetjes kijken, nou moet wel met zo'n raadstreep. Jawel eens. Mevrouw, ik kan toch veldblommetjes kijken. Als je 5 kilometers een uur gaat, ik kan mooi kijken. Je rijdt stadig, ik kan kijken veldblommetjes. Ja, maar ik vind dat toch raar. Dan kom je aan en dan... Dat is raar, maar het is waar. Pas op net voor die schildpaaien, hè. Ons is bijna harder dop schildpaaien. Hij slaat niet def onder die motor uit als je oren rijdt. Meneer, maar is ik veilig met hierdie ding om so Hij is baie veilig. Ik denk het 'n lugverkoelde engine hier. Ik denk hij is meer onveilig met die dame en die komt bij als met die pad. Meneer, ek dink jy raak daar nou 'n bietjie persoonlik. Ons is hier om op vakansie. Ek sien nie jou argumente nodig nie. Wat wil jy van ons hê? Ik wil net hê dat je met 5 kilometer per uur rijdt, hier vanaf tot aan Wuppertal. Ja, hy sê jy's nie veilig nie. Meneer, maar Wuppertal, hoe ver is Wuppertal het jy gesê? Omtrent 110 kilo's. So ek gaan môre daar aankom. Ja, als je 5 kilometer per uur rijdt. Ja, maar Louis, kunnen we dan niet omgaan? Dit is toch raar? Nee, ons... Nee, moet niet worry niet. Moet niet worry niet. Als we lekker met die gezels, we maken een filmpje hier zo. Ik kan maar daar. Meneer. Ik kan maar lekker rijden. Wat is er nou? Wat is er nou? Wat is er nou? Wat is het nou? Zie, daar is onze camera daar. Dezelfde dat die we hebben in Holland. Dan neem ik nou de Afrikaanse. Camera. Oh, ik moet hem andersom. Many people are nervous about picking up hitchhikers in these dangerous times. But this lady would do anything to be picked up. Hello? Hello? So that's what they call in the Macrodaisy. And this guy was determined to find her, or else nobody would believe his story. 4,000 Ks, and that's my luck.